Goeiemôre en 'n geseënde goeie Vrydag vir u. Weet nie hoe sê mens hierdie woorde nie, maar mag hierdie Vrydag net weer iets in jou lewe wakker maak soos nog nooit van tevore nie, want vir ons as volgelinge van Christus is dit die dag. Ons begin by die kruis. Dis waar alles gebeur het. So ek wil vir jou lees uit Johannes 19 vanaf vers 30. Kom ons lees saam. Jesus het sy lippe en mond daarmee nat gemaak. Hy sê toe: "Nou het ek alles gedoen wat ek moes doen." Sy kop het vooroor geval en hy het sy laaste asem uitgeblaas. Goeie Vrydag en hierdie woorde van Jesus, sy laaste woorde: "Ek het alles gedoen wat ek moes doen." As ons dit kan regkry om daar te leef. As ek dink aan my lewe, as ek dink aan hoeveel las ek saam met dra, hoeveel sonde en alles. Nee, wag. Jesus het alles gedoen wat hy moes doen. Ek en jy moet dit aanvaar. Ek en jy moet daarin leef. Dan word hierdie Vrydag wat eintlik so swaar en somber Vrydag is, word dit 'n goeie Vrydag wanneer jy besef Jesus het alles gedoen wat hy moes doen. Vir jou, oor jou lewe, alles staan pyn en voel. Jy is sy eiendom. Gaan leef van hierdie goeie Vrydag. As jy ergens naby 'n geloofsfamilie is, gaan woon 'n diens by, gaan ervaar ietsie daarvan. Mag die Here jou seën op goeie Vrydag. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat jy ons so lief gehad het, dat jy seën gestuur het en dat Christus, dat jy alles kom doen het wat jy moes doen vir elkeen van ons. Ons eer jy in Jesus naam. Amen. Gaan geniet jou goeie Vrydag, sien jou weer môre. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.